Benant en welkom by Prontuit. Daar was die deploys van soetmelksvlei, wolwedans in die skemer, stralerjakkers, blinkwater en 'n hele keboedel enkeldramas wat dekades lank luisteraars op Afrikaanse radio vasgenaal gehou het voor hulle draadlose. Vandag is dit nie anders nie. Duisende mense skakel steeds in op RSG om na hulle gunsteling radio vervolgverhaal te luister of op donderdagaande na die radiodrama. Die Prontuitspan het gaan uitvind hoe word die stukke luistergenot aan mekaar gesit. Ons doen radiodramas in die eerste instantie omdat dit deel is van die kultuur van enige iemand. Ons doen dit omdat daar van ons mense is wat dit wil hoor, maar ons doen dit ook omdat ons lisensie dit van ons vereis. As 'n openbare diensradio is daar 'n spesifieke vereiste wat in jou lisensie wat jy van ICASA afkry. Maar dit is nie wat vir ons eintlik forceer om dit te doen nie. Ons doen dit van self omdat dit gewild is, omdat dit 'n mens baie dinge deur drama vir mense kan oordra. Ons het twee radioteaterseisoene in die jaar. Die een is van April tot Junie en dan een van Oktober tot Desember, waar ons dan elke donderdag aand 'n vollengte radioteater het. Die jaarlikse RSG Sanlam Radiodrama Skryfkompetisie is 'n groot voedingsbron van nuwe radiodramas wat tot 130 nuwe dramas jaarliks oplewer. Benewens die kompetisie gee RSG ook opdrag aan gevestigde skrywers om radiodramas te skryf. Vir vervolgverhale kry RSG dikwels voorleggings van skrywers. Mense gaan ook baie keer na ons toe kom en sê ons het 'n voorlegging. So ons het 'n spesifieke prosedure wat ons volg vir 'n vervolgverhaal voorlegging, waar hulle dan 'n uiteensetting moet gee van die reeks wat hulle beplan, wie die karakters is, die storielyne, en dan moet hulle ook 'n paar episodes klaar skryf. En dan baie keer as ons nou nie genoeg voorleggings het nie, dan sal ons spesifiek vir mense opdrag gee en vra, skryf asseblief vir ons iets nuuts. Ons gaan die eerste toneel opneem wat in die dooie area is tussen Ulrich en Rex, en dan gaan ons na bladsy 9 toe, steeds in die dooie area, steeds julle twee. Kyk, enige radiodrama of sepies of die kunstefees of ons kunstprogramme, klassieke musiekprogramme het nie dieselfde luistertal as wat byvoorbeeld 'n Chala tyd sal hê nie, want jy het 'n baie kleiner gehoor wat belangstel. Maar by daai gehoor is dit verskriklik gewild, en wat vir my wonderlik is oor die afgelope jare is om te kyk of ons dit 'n wyeer gehoor daaraan kan blootstel. Wat vir my wonderlik is dat gewone luisteraars wat nie noodwendig na die teater sal gaan nie en nie noodwendig teater ken nie, luister na die radiodramas, want as ons kyk elke donderdag aan na die radiodrama, die SMS'e wat ons in die ateljee kry, dis ongelooflik baie, en dis mense van 'n wye verskeidenheid agtergronde, en baie keer is die tema wat in die drama aangeraak word, is daar mense wat vir ons sê, dis my tema, dis ek daarin. Wel, dan hoop ek dat die beleggingsbesigheid wat ook uit die kerk geran word, te veel van pastoor se tyd vat. Dis daarom nie uit die kerk nie, suster. Verskoon tog. Dis maar moeilik om te weet waar en wanneer mens die twee skei. Al die stories is nie noodwendig altyd net vermaaklik nie, maar op die ouene kyk ons na 'n balans, so mense hou van liefdesverhale, hulle hou van spookstories, hulle hou van iets wat 'n bietjie van 'n thriller of 'n spanningselement het, en dan natuurlik nou ook sterk karakter. Wat vir my baie belangrik is, en dit gaan swaar in ons bedryf, in die akteursbedryf, is ons gee tog 'n bietjie werk vir die mense ook. En ons probeer mense aan die radio as medium blootstel. Ons het nou al soveel mense, nuwelinge, wat tot ons spelerslys toegevoeg is, van jong akteurs van die skool af, wat nou wonderlik vaar in daardie dramas wat ons doen. En baie keer dan sê mense, maar hoe kry hulle nog die akteurs en die regisseurs? Gaan hulle eerder na TV toe nie, as TV byvoorbeeld dramas toe nie? Nee, want jou radio het 'n ander vereiste. Jy moet met jou stem en jou stuk papier voor die mikrofoon moet jy alles skep, en dis 'n ander uitdaging. En dan in terme van betaling is dit nie so dat TV noodwendig nie. Ek het al hier akteurs gekry wat sê hulle speel in 'n soapie by SAFM of by RSG, want hulle kry meer as wat hulle vir 'n spesifieke TV-rol sou kry.
die brand van gisteraand by die meule. Het dit enige iets met julle te doen gehad? Mense dink radio is 'n maklike medium, maar om vir radio te skryf en ook te speel is makliker as net die rooi lig wat jy altyd sien. So dit is 'n uitdaging om nie visueel te skryf nie. Ek dink ons samelewing is op hierdie stadium baie visueel. Mense dink filmies of in terme van prentjies of TV. Sy sit by die tafel en speel op haar selfoon byvoorbeeld. Dis nie goeie radio nie. So die uitdaging is dan veral dan vir nuwe skrywers of nuwe spelers om daai oorgang van die prentjie te maak na radio toe. Hoe verklank jy dit? So dit moet alles op die gehoor ingestel wees en dis daai proses wat ek nou noem die radiomatigheid wat ons dan vir kunstenaars sê dink in terme van radio. As jy 'n musikant is en jy wil by ons optree, hoekom wil jy 'n rookmasjien hê? Die luisteraar by die huis kan nie die rookmasjien of die rook op die verhoog sien nie. Dis goed vir die beligting as jy by 'n kunstefees optree, maar by ons is dit die klank, die storie wat jy dan met stem en met musiek vertel en hoe skep ons daai klankprentjie vir die luisteraar wat nou nie daar sit met die gordyne wat ooptrek en die beligting nie.